Hierdie is 'n groot vraag, want dit kan nogals oorweldigend wees. Ek kan nie ek weet hoe dit voel. Jy kry 'n klomp breuke, jy dink, waar begin ons? Right. So byvoorbeeld, ek gee vir jou daai, skielik kom daai voor. Jy kry hierdie vergemengelmoes van vrae en jy weet actually nie waar om te begin nie. Watter tegniek gebruik ons, watter metode gebruik ons? Right. So wat ek sou doen is ek sê, hier is 'n klomp vrae. Kom ons vat hulle een vir een. Ons vat die oorweldigheid daarvan uit. So ek vat hulle een vir een en ek sê, okay, gooi weg. Kom ons kyk na watter opsies het ek. In die eerste plek het ek substitusie. Dan weet ek het die lin van 'n funksie, ek het partiële breuke en dan is daar doeteenvoudig vereenvoudiging. Maar waar begin ek? So, kom ek kategoriseer dit. Ons begin met vereenvoudiging. Ek sê, okay, wanneer vereenvoudig ek? Eerste plek, kyk of jy kan faktorisering kan uitkanselleer. Dit gaan jou lewe nogals makliker maak. Dan, wanneer daar een term onder is, baie keer kan ek dan elke term as al een term onder is, dan skryf ek elkeen op daai term en dan kan hulle een vir een integreer. Dis dan eintlik 'n 3-punt som. Jy sal sien ook na die punte toekenning. Substitusie, right. Wanneer ek 'n afgeleide bo het, maar onder is daai selfde funksie binne in 'n ander funksie. Soos byvoorbeeld, ek het 'n eerste graadse funksie bo, 'n lineêre funksie, x plus 1 sinema, maar onder het ek 'n x kwadraat plus 'n x, maar dit is in 'n wortel, of dit is alles gekwadreer. Waar met elk van 'n funksie het ek bo die afgeleide en onder het ek net die funksie. Dis nie in 'n wortel nie, dis nie in 'n hakkie met 'n kwadraat nie. So kyk net die verskil tussen daai twee. Baie belangrik. Jy kan natuurlik substitusie met lin ook gebruik, maar ek sê so nodig, is baie tyd mors. So as jy nou kyk na die twee van daai, baie belangrike substitusie is as ek onder 'n funksie in 'n funksie het. Beide van hierdie se boonste funksie is 'n graad laer as onder. So baie keer kan jy dit so klein bietjie manipuleer, veral met lin, nie so seer met die metode nie, maar veral met lin. Kyk eerstens na die grade en kyk, het ek bo elke term 1 graad laer. Ander ding met die metode is wanneer ek 'n funksie het en nie noodwendig heeltemal dieselfde funksie onder, maar binne 'n ander funksie. Jy sal tipies sien soos wat ek nou hierso het. So x en x plus 1 is nie dieselfde nie, maar baie belangrik, hulle grade is presies dieselfde. Nou wat jy hier gaan doen, jy gaan ook substitusie gebruik, maar baie belangrik, jy gaan weer eens die binnefunksie, ons stel altyd die binnefunksie gelyk aan y, jy gaan die binnefunksie vat, maar jy gaan dan ook x in terme van y skryf. So in die geval gaan jy x plus 1 gelykstel aan y, en dan gaan x ook word y minus 1, wat ons dan daar bo kan in vervang. En dan laastens partiële breuke. Wanneer weet ek van partiële breuke? Wel, ek wil amper sê, as daar geen patroon is nie, gewoonlik moet jy dan partiële breuke gebruik. Maar gewoonlik sê hulle dit vir jou. So hulle sal nie sommer vir jou 'n integraalsom gee en jy moet self aflei. Jy moet dit eers in partiële breuke opdeel nie, omdat die punte toekenning nogals geweldig hoog in elk geval sal wees. Right. So kom ons kyk gou na elke een van die ander somme. Nou jy sal sien, met die substitusie gaan ek dit in 2 deel, waar ek net waar die graad soos in die geval. So hierso, soos jy sien, ek het onder het ek 'n funksie binne 'n funksie, waar bo het ek 'n eerste graad, onder het ek 'n tweede graad, maar dit is funksie binne 'n funksie, so ek gaan noodwendig die y-metode gebruik. Ons kyk na die volgende ene. X tot die mag 3 bo, x tot die mag 4 onder. Dit is nie binne 'n ander funksie nie, so dit dui na lin van 'n funksie. Nou jy kan bo moet nog vermenigvuldig word met 'n 4 om die regte afgeleide te kry, maar onthou net, ons soek dit net, ons kan altyd manipuleer met konstante. So as jy bo vermenigvuldig met 'n 4 en met 'n kwart haal 'n kwart uit, dan het jy bo die afgeleide van die onderste funksie. Kom ons kyk na hierdie ene. As ek vinnig kyk, ek gaan dit nou uitvermenigvuldig nie, maar onder gaan ek 'n derde magsfunksie hê. So, okay, derde magsfunksie kan werk. So hier sal ek sê, alright, kom ons kyk gou, ek gaan dit moet uitvermenigvuldig, maar dan, wanneer dit uitvermenigvuldig sal jy sien, jy gaan nie bo gaan nie afgeleide wees van die onderste ene nie. So typies sal jy hom in partiële breuke moet opverdeel eerste.
Right, kom ons kyk na daai. Nou ek het 'n paar bepaalde integrale ook. Ek gaan nie nou te veel worry oor die bepaal nie, maar hierso, wat het ek onder? Ek het 'n funksie binne 'n funksie, maar as jy na die grade kyk, hulle is presies dieselfde. So wat gaan ek daar doen? Ek gaan moet x in terme van y ook kry. Wat het ek hier? Bo, tweede mag, onder, derde mag. Alright, dis nie bo, is nie die afgeleide nie, maar dis min of meer weer eens is een van daai wat jy kan dit manipuleer. So dit raak ln van die onderste funksie en die konstantes moet jy manipuleer. Volgende een, hieronder het ek 'n derde mag. Jy gaan weer met uitmaal en net seker maak, maar jy sal sien wanneer ek dit uitmaal, gaan nie werk nie, bo is nie die afgeleide nie, partiële breuke. En hierso, onder funksie in 'n funksie, maar die magte is presies dieselfde, so ek moet x in terme van y skryf. Een term onder. Dit is vereenvoudiging. Wat het ons sê? Hierso het ons 'n afgeleide, sal ons bo die afgeleide, kom ons kyk gou of dit kan manipuleer, want bo het ek 'n eerste graad en 'n 5x, as ek onder as 'n afgeleide gaan 2x min 1 wees. Nou ek kan nie 5x plus 2 in die vorm van 2x min 1 kry nie. Maak ook hoe ek dit manipuleer nie. Kan dit nie met konstantes so manipuleer nie. So dit is ook 'n bietjie van 'n toss-up tussen ln en partiële breuke, maar ons geen manier dat ek hom gemanipuleer kry nie, so dit raak 'n partiële breuke som. Nou in terme van, daar is nog een vraag, hierdie ene het ek bo die afgeleide, ek gaan dit kan, want onder het ek x mag 3 min 3x, so as ek sy afgeleide is 3x kwadraat minus 3. So jy kan sien bo, as ek bo vermenigvuldig met 'n 3, dan kan ek dit skryf bo as die afgeleide van die onderste. So dit is 'n Linux scenario. Kyk, dink hier is die laaste ene. Onder 1 graad minder, 1 graad hoër, maar wat ek nog sê, jy met 'n konstante so bo gaan ek die afgeleide kry. Dit is nog nie, maar dit kan dit manipuleer en dit die hele onderste funksie word gekwadreer, soos 'n funksie binne 'n funksie, so dit gaan die y-metode wees. Right, dit was almal. Wat ek net vinnig wil sê oor die substitusie en die bepaalde integrale, daar met die 4 van 0 tot 4 en van 0 tot 3, ek het 'n video daaroor gedoen, so gaan nie nou ietsie daaroor sê nie, maar jy kan die bepaalde integraal kan jy aanpas en ten opsigte van die y skryf, dan skiep jy eintlik 'n stap wanneer jy dit uitwerk. Alright, dit is dit.